Goeiedag, ek is Fanie Marais van Cordis Trust en hierdie is een aankondiging van die orde-toekennings soos wat op 9 Augustus in die vooruitsig gestel is. Die werk verbonde daaraan is uitgebreid. Die ontvangers word individueel in die volgende dae aangekondig. Daar is een ontvanger vir die orde van die Ster, vir voortreflike deelname sedert 2000 aan die Trust se kernstrewes vir volgehoue sinvolle bydraes tot projekte vir deernis, skeppende Afrikaanse woordkuns en die boodskap van hoop. Dan is daar 4 ontvangers wat deur die Initiatief Afrikaanse Woordkuns Akademie toegeken word as die orde van die Beiteltjie vir die volgehoue geestdrift, betrokkenheid, deelname en eie soortige sigbare resultate met verskeie aspekte van die Afrikaanse woordkuns in gemeenskapsverband. Sien saam met my uit na hierdie besondere geleentheid.